Ek sê, Here, daai man gaan nou oor my kom profeteer en hulle kry swaar, so hulle gaan oor geld profeteer. En dan weet ek nou nie, is dit van u of is dit nie. Matteus 28 vers 19 sê, maak disippels van alle nasies. Nou ek kan lank hieroor praat. Ons God sê maak disippels. En hy sê van alle nasies, so jy moenie besluit of jy exclusive wit of swart of bruin is nie. Maar van alle nasies, disippels. En Jesus net na hy dit gesê het, in 'n kwessie van 3 minute, 2 minute kan ons sê, vaar hy op hemel toe. Hy hou sy belangrikste toespraak vir laaste. Hy praat nie oor egskeidings wat belangrik is nie. Hy praat nie oor 'n heilige lewe wat belangrik is nie. Hy het daaroor gepraat. Hy praat oor die evangelisasie. En wat doen sy kerk vandag? Hulle gaan nie uit nie. 90% van die kerk gaan nie uit nie. Is dit nie 'n hartseer verhaal nie? Dis hoekom School of Fire ontstaan het, sodat ons pastore kan train wat nie net die man en die vrou sit te wag op die voorste gestoelte elke Sondag as hulle inkom nie, maar dat hulle uitgaan en die verlorene gaan haal. Ek en my vrou en my datums werk nie altyd uit nie. So ek kan nie onthou of het, ek dink dit kan seker nou 20 jaar wees, terug. Koop is hierdie perseel. Geen krag op nie. Hier's geen ander ding op hierdie perseel, hierdie geboue wat julle nou sien. Studente, Ansar, sy het hier groot geword. Sy was 'n kind in die huis daaronder by haar ma. Ansar, Omotti se vrou, né? Ek het julle mos gesê, voor sy vir Omotti gekry het, het haar ouetjie appelkoesboom geplant daaronder. En sy het nog die ouetjie gesoen agter die appelkoesboom, so hulle moes 'n baie lang verhouding gehad het. OK, Omotti, sorry, nie jou seermaak daaroor nie. Ek sê maar net, jou vrou, die appelkoesboom het ek toe kom afsaag om jou hart nie so seer te laat maak nie. Maar ons koop hierdie plek. Maar ons doen nog niks hierdie. En ek ry Zimbabwe toe met 'n span van Namibië en 'n span van Suid-Afrika. En dit gaan haaglik in Namibië. Ons eet droë brood sonder botter en swart koffie. Die span het nog gedink ek mok hulle. Ek maak 'n grap in die konferensie. Terwyl die diens aan is, lê daar 'n man onder die tafel en bid. Ek sê, Here, daai man gaan nou oor my kom profeteer en hulle kry swaar, so hulle gaan oor geld profeteer. En dan weet ek nou nie, is dit van u of is dit nie. So ek vra u 3 goed. Nou 2 goed kan ek nog onthou. Ek vra, Here, hy moet iets oor hierdie plek sê, want die span wat saam met my is, weet nie eers van die plek. Hy moet iets oor die plek sê. En hy moet net die woord vliegtuig gebruik. Ek vlieg soontoe of ek vlieg soontoe. Hy moet die woord vliegtuig. Nou moenie alle profete so kap nie, maar hier het ek so gevoel. En hy staan op en hy kom reguit na my toe. En hy sê, jy het 'n plek gekoop. Onthou, die span weet nie. En daardie plek sal mense kom wat die wêreld, nou moet julle my sin mooi hoor, die wêreld sal sê hulle is skuim. Hulle is nie skuim nie. Die wêreld, onthou die wêreld sê vir 'n tik op hy skuim. Die wêreld sê vir 'n ou wat kokain gebruik, hy skuim. Maar Jesus, sodra hy onder die bloed kom en hy bely dit, nie net jy stap in nie, niemand gaan net hemel toe nie. Jy moet jou sonde los en bely. Hy sê, daardie mense wat na School of Fire toe kom, of hy het nie gesê School of Fire nie, daai plek toe kom, sal die sendelinge raak in die wêreld. En hy sê, want God sê, ek het die Grantes geroep, en hulle wou nie gaan nie. Onthou jy, Jesus het dit al gepraat op 'n tyd. En nou sal ek hulle roep. So poststudente of hier, jy is geroep deur God, omdat jy hier kontak gemaak het. En hy sê aan die einde, kom maar, jy mag hande klap, ek weet op my verking gaan maar min aan, hulle moet, hierdie is vir hulle 'n show. Nee, ek spot dit vir hulle. Maar hoor gou mooi. En aan die einde sê hy, jou vliegtuig is op pad. Nou ek het nie gebid vir 'n vliegtuig nie, maar die woord vliegtuig gebruik. So ek weet nou nie wanneer ek hom gaan kry nie. Ek het nie lisensie nie. Andres het al 'n halwe lisensie. So ek dink ons kan hom vlieg, François. Ons kan ook hier op die plaas ek maar self vlieg. Sinkplate gaan koop en sulke goed. Ken jy 'n ou met 'n micro? Ja, maar hy het hom verkoop. Maar okay. So, kom ons bid saam. Here my God, dankie dat U hierdie mensies gestuur het wat die wêreld sê hulle skuim, maar wat nie skuim is nie. Wat kostelik is in U oë, hoog geag is. U het hulle lief. U gee plekke in hulle plek. U gee lande in hulle plek. Maar dat hulle dit besef hoe waardevol is hulle en dat hulle sal uitgaan en U woord gaan verkondig in Jesus naam.